Konflik binne en tussen groepe kan gedrag op beide positiewe en negatiewe maniere beïnvloed. Om hierdie gevolge te verstaan, help om spandinamika effektief te bestuur. Verhoogde mededinging, intergroepkonflik kan spanne dryf om prestasie te verbeter, maar kan ook tot vyandigheid lei. Verminderde samewerking, konflik binne groepe kan vertroue en samewerking tussen lede verswak. Verhoogde stres en angs, aanhoudende geskille veroorsaak sielkundige spanning op individue. Versterkte groepidentiteit, konflik met eksterne groepe kan lede binne 'n groep verenig. Verminderde produktiwiteit, voortdurende konflikte lei fokus af van organisatoriese doelwitte. Potensiaal vir innovasie, konstruktiewe konflik kan nuwe idees en kreatiewe oplossings aanmoedig. Deur die gedragseffekte van konflik te verstaan, kan organisasies negatiewe uitkomste aanspreek terwyl hulle positiewe aspekte benut. Behoorlike konflikbestuur kan 'n meer samehangende en hoogs presterende werkplek bevorder.